Die lekkerste deel van my kuier in Rooihuiskraal wat vandag tot einde kom, is dat Maret gister haar blommetjies self gevat het en die steeltjies afgeknip het. En ek het vir hulle essential oils ingegooi en ek weet ek gaan weg met die wete dat sy sal aangaan om haar blommetjies te versorg en dat daar altyd blomme en liefde en vrolikheid in haar huis sal agterbly. So dit is vir my 'n riem onder die hart. Vanoggend drink ek my laaste kombucha en dan gaan ek my SCOBY inpak en saamvat na Wien toe. En ja, die weer is die weer. Pretoria, ek weet nie meer wat om te sê nie. Ek bid vir lekker weer in Linden die laaste week. Maar nou gaan ek koffie eet, koffie drink en ontbyt maak. En die video moes nou seker weer in Engels gewees het, so vir almal wat nou comment. Dis nou my laaste oggend in Rooihuiskraal. Ek gaan 'n bietjie boeretroos drink. Ons was gister almal baie siek. So, dis my eerste koppie koffie in 2 dae. Baie opgewonde.